In die tonnel sportnuus gaan ons na die golfbaan, dis Ryder beker, 'n spankompetisie Amerika teen Europa en dit is 'n groot tradisie, dit is tradisieryk en baie kompeterend. Die verdedigende kampioen is Europa en hulle speel nou by Bethpage Black in Amerika. Dit begin Vrydag en die Sondag maak dit klaar. Die groot nuus die afgelope paar dae was betalings gewees. Dit is Amerika se span wat betaling kry. Hulle kry 500 000 Amerikaanse dollar per spanlid. As 300 000 daarvan is 'n vir liefdadigheid, maar 200 000 is vir hulle self. So die Europese media veral het baie negatiewe kommentaar of negatiewe berigvoering daaroor gedoen. Is natuurlik deel van die sielkundige oorlogvoering en dit is Europa wat glad nie, se spelers wat glad nie betaling kry vir die toernooi nie. Maar nou het Amerika se spelers besluit hulle gaan al hulle geld gee vir liefdadigheid. So ek dink Amerika se span hoop dat dit dan 'n punt sit agter hierdie bespreking. In elk geval is dit ironies dat in albei spanne is daar spelers van LIV Golf, dit is die wegbreek golf reeks wat miljoene dollars in elk geval agter die spelers aangooi. So ek dink geld behoort nie in 2025 'n groot besprekingspunt in beroepsgolf te wees nie, veral nie in 'n spankompetisie nie, maar hooplik is dit nou agter hulle. Liefdadigheid is die groot wenner. Hulle kry al die klomp geld. Nie een van die spelers wil kry nou betaling nie. So nou kan hulle speel. Dit is Vrydag die eerste dag. Hulle speel Saterdag ook en dan Sondag eindig dit met die enkelspelle. Die eerste 2 dae is dit beterbal en 'n beurtspel wat gaan plaasvind en dit is die Ryder Cup dan. Dit begin Vrydag. Die verdedigende kampioen is Europa. Hulle speel by Bethpage Black naby New York. Dit is sportnuus vir in die tonnel.